Dwarsbult, April 1979. Lieve Engela, ik had in mijn leven te veel gepraat. Zelfs Tante Koba zou hieroor met mij saamstem. Nu moet ik maar dingen neerschrijven, zodat jij mooi kan verstaan wat rechtig gebeurt. Sy is onbevoegd om besluiten te nemen. Ons is nou so te sê haar ouers. Ons kan Engela binnenkort vertellen. Gaan jy alles vertellen? Kom, was jy baie toe? Het het iets met mijn ma te doen? Nee. Iets heeltemal anders. Wie was op die foon? Anna's hospitaal. Ja, en? Sy is ontslaan. Is jou pa hierna toe? Ek weet nie. Geheime is soos melk. As jy dit te lang laat staan, gaan dit suur word. Hoekom is jy hier? Ek het net kom dankie sê. Julle het Engela soos julle eie groot gemaak. Jy kon dit in 'n brief geskryf het. Hallo Tannie, ek is Engela. Hallo Engela, so lekker om jou te ontmoet. My male dink dis Anna vermaak. Oom weet, Engela... Jy sê haar niks. Nou is die bal in die hande van Piet Uys. Uys na Oxley, Oxley na Gainsford, Gainsford na Wynes. Wynes na mannetjes doen en daar trek roer. Ja. Gaan die motor nooit leer die ding brand nie. Lig lok hulle maar alles blind, soos die liefde. As hulle blind is, hoe weet hulle waar die lig is? Nee, maar daar is drie mense in hierdie verhouding. Freud was wrachtig reg. Tja, wat weet hy van dwarsbult? Hier. Wat erin zou jij dan kies? Ik praat niet vanuit Bergen. Nee, ik ook niet.